Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom en hierdie lesse deur te gaan. En hier waar ons kom aan die einde van hierdie week se les, wil ek bid Vader asseblief dat u u woord op ons harte sal skryf. Dat ons hoop op u en in u sal wees en nie op die rykdom van hierdie wêreld nie. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ehm um, ons is vandag by Vrydag in Februarie aan die einde van ons weekse les. En hierdie week se les se so opskrif is nou weer omskatte in die hemel bymekaar te maak. En dis waaroor die les gegaan het en ons het gekyk na 'n um, hele paar figure in die Bybelse geskiedenis. Ons het gekyk na Abraham en hierso vir verdere studies hier aanhaling uit Patriarge en Profete bladsy 169 aangaande Abraham ehm um, wat baie baie mooi is, en ek wil dit graag vir u lees. Hier is ook 'n aanhaling uit Patriarge Profete 2:46 oor die lewe van Moses. En ehm um, ek wil dit ek wil dit graag vir u vir u lees. Hierdie eerste een is Patriarge Profete bladsy 169 wat praat oor Abraham. Dit sê die erfnis wat God aan sy volk beloof het is nie in die wêreld nie. Abraham het geen besitting op aarde gehad nie. Sels nie 'n voet breed in sy voorshandelinge 7:5. Hy het groot vermoëns besit en dit tot eer van God en tot voordeel van sy medemens aangewend, waar hy dit hierdie wêreld nie as sy tuisland beskou nie. Die Here het hom geroep om sy afgodiese landgenote te verlaat met die belofte dat hy die land Kanaan as ewige besitting sou beerf. Maar hy, nog sy seun, nog sy kleinseun, het dit ontvang toe Abraham 'n graf gesoek het om sy dode te begrawe moes hy dit van die kannaniete koop sy enigste besitting in die beloofde land was die graf wat uit die rots in die spilonk van Machpella gekap was nou hierdie is 'n baie baie sterk uh, stelling hy het 'n lewensveranderende besluit gemaak om God te volg op die belofte dat God foel hom hierdie land sal gee as 'n ewige erfenis. En tog het hy dit nooit besit geleef nie, maar tot die dag van sy dood toe het hy in God se belofte geglo. So was hy reg agter die wêreld se land Kanaan aan of het hy agter die horison gesien en agter die horison gekyk? As ons gaan kyk na die volgende aanhaling wat praat oor Moses, kry ons dieselfde soort gedagte hierso. Despatriago profete bladsy 246 en dit lees Die pragtige paleis van Farao en die konings troon is as lokmiddels gebruik. Maar Moses het geweet dat daar in die deftige howe sondige vermaak was wat mense van God laat vergeet het. Sy blik was allerhandig die skone paleis, allerhandig die koningskroon op die hoë eer wat die heiliges van God te beerd sal val in die koninkryk waar daar geen smet van sonde is nie. Deur die geloof het hy die onverwelklike kroon gesien wat die koning van die hemel op die hoof van die oorwinnaar sal sit. Hierdie geloof het hom in staat gestel om die aansienlikes van die aarde te vermy en hom aan te sluit by die nederige, arm, veragtelike volk wat verkies het om God liewer as die sonde te dien. Is dit nie pragtig nie. Dis my begeerte dat die Here my ook daai gesindheid sal gee. Uh soveel so soe, soos wat Abraham en soos wat Moses gehad het om eerder God te kies al is dit 'n vernederende lewe as om die rykdom van hierdie wêreld te kies. Ek hoop en bid dis ook u begeerte want dit wat vir ons voorgehou word is soveel meer as wat die aarde vir ons kan bied wat in elk geval vernietig word wat in elk geval uh uh deur rus deur bot vernietig word en deur die diewe gesteel word. En ons vra vir 'n bespreking. Die eerste vraag handel juist daaroor. En die vraag vra soos volg: Die eerste vraag van vraag 1 is: Wat sal met ons besittings gebeur wanneer Jesus kom? En hulle vra dit, les ons moet kyk na 2 Petrus 3 vers 10. Dit gaan vir ons die antwoord gee. Dit gee vir ons die antwoord wat gaan met ons besittings gebeur wanneer Jesus kom. En 2 Petrus 3 vers 10 sê: Maar die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag waar die hemel met gedreuisal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. So dit is wat met ons besittings gaan gebeur. Dit gaan vernietig word. Dit gaan verbrand word. En dan die tweede gedeelte in vraag 1 vraag om die waarheid te sê, wat kan daarmee gebeur selfs voordat Jesus kom? En dan lees ons Jesus se woorde in Matteus 6 vers 20 waar hy sê maar bewaak vir jare skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verdiel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. En dit is wat met ons perspektief kan gebeur. Dit kan vandag hier wees, ons kan daarop staat maak. Wat maak ons as dit môre nie hier is nie? Want dit kan deur soveel faktore van ons afweggeneem word, selfs in hierdie wêreld. Dan vra hulle hierso die vraag: Waarom is dit dan altyd belangrik om dinge in die regte perspektief te beskou? en ek dink die vraag is van selfsprekend. Maar is nie altyd maklik om dit toe te pas nie. Want die dinge wat hierdie wêreld is kan ons nie volle bevrediging 'n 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 volledige doel gee nie, want dit gaan vergaan. 'n uh, Ding op hierdie aarde word oud, dit word vernietig, dit word gesteel. Ehm um, en dit is nie volhoubaar nie, maar die koninkryk van God is nie net volhoubaar nie. Dit is 'n ewige koninkryk waar geen mot of roes kan verniel waar geen dief kan inbreek en in steel nie. En die mense is mag gaan leug om te werk, 'n staat te maak op die tydelike en die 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 die, die ewige uit die oë te verloor. Selfs al ons besigheids uh, uh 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 lewe of wanneer ons geld spandeer, as ons meer gaan leug om geld te spandeer op die uh kort tydperk satisfaksie, vergeet van die lang termyn. En ons moet nie daai fout maak in ons geestelike lewe nie. Want hier is nie net ee uh, aardse ding wat ek kan verloor nie maar hier kan ek die ewigheid verloor. So waarom is dit dan altyd belangrik om dinge in die regte perspektief te beskou? Want die ewigheid hang hiervan af. Kom ons gaan na vraag 2 toe. Vraag 2 vra dit soos volg, dit sê: Jesus het gewaarsku oor die verleiding van die rykdom in Markus 4 vers 19. Waarvan praat hy? Hoe kan rykdom ons verlei? Nou hier in Markus 4 praat Jesus hierso van uh die gelykenis van die saajer en Jesus is besig om hierdie aan sy disippels te verduidelik. En vers 19 van Markus 4 is Jesus besig om te verduidelik die saad wat uh tussen die onkruid val. En dan sê Jesus hierso. Hy sê: "En die sorges van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom in en verstryk die woord en dit word onvrugbaar. So die saad is die woord van God en die woord van God as dit val op grond waar daar baie onkruid is, kan hierdie saad nie groei nie. Dit word verstryk, dit word verspoor deur die rykdom en die dinge en die begeerlikhede van die wêreld. En dit is presies hoe rykdom ons verlei. Want wie van ons wil nie graag maklik lewe nie? En, maar die probleem is met die rykdom hier so op die aarde is jy wil altyd meer hê. Jy maak nie saak hoeveel jy besit nie, dis nooit genoeg nie. Maak jy saak hoe groot jou bankrekening is nie. Jy sal altyd sê ek het nie geld nie. Dit sal nooit groot genoeg te sal nooit ten volle satisfaksie bevrediging kan bring nie. En dit is hoekom dit so kan vanger vashou wat jy werk en werk en werk en werk maar dis iets wat jy nooit kan behaal nie. Jy kan nooit daardie ten volle ten vredeheid behaal en sê ek het geloog nie. Ongelukkig is dit hoe die mens se natuur is nie. So die vraag weer hierso is Jesus het gewaarsku oor die verleiding van die rykdom. Waarvan praat hy? Hoe kan rykdom ons verlei? Gesels ook met ons asseblief in die kommentaar gedeelte onder. Ons hoor baie graag van u. Die derde vraag sê: Praat in die klas oor die redes wat Moses regverdiglik kon gegee het om in Egipte te bly. In plaas daarvan om alles agter te laat om saam met 'n klomp slawe na 'n dorre woestyn te vlug. Nou een van die dinge wat hy kon gebruik het is hy kon gesê het: "Maar as ek Egipte heers, dan kan ek my mense van hierdie slavernry af verlos." Dis 'n redenasie wat hy kon gebruik het waar dit sou net 'n verskoling gewees het om om verstrengel te raak in die onkryd van die wêreld wat Egipte aangebied het. Ehm um, dit vra hierso ook waar wat het hom uiteindelik laat besluit om te doen wat hy gedoen het? En Hebreërs 11:22 wat ons reeds gelees het, sê vir ons hoekom. Dit sê hy, so diéde geloof het hy in dit woord gepraat hierso van Moses. Hierdie geloof het hy Egipte verlaat sonder op die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Maar ek wil u wys die onsigbare is God. Uh, ehm party mense kan sê nee hy het te praat hierson net van sy geloof dat hy eh uh, eh uh, die belofte van God gesien het. Maar kyk hoe sê die uh easy read version en in Afrikaans sal jy sien daas word onsiedelik is met 'n hoofletter. In die easy read version en ek weet ek gebruik hom baie en ek vra verskoning ek sien nie die easy read version is die beste vertaling wat daar is nie die 3353 vertaling vir my is en die King James version. Maar hierdie hierdie vertaling sê dinge baie keer baie goed. Hy sê hierso Moses left Egypt because he had faith. He was not afraid of the king's anger. He continued strong. As he could see the God no one can see and dit is die geheim. Hy het sê o gehou op God en dis wat ons ook moet doen. Hy het sy oog, sy prys nie in die wêreld geplaas nie. En ek het ook hier so gesit ehm uh, soos dat jy kan sien Moses se prys het hy nie in die wêreld gevind nie, maar Moses het sy prys, sy skat, sy geluk in God gevind. Nou die vraag wat ons onsself moet afvra is waar lê my hart? Want Jesus sê want waar julle skat is daar sal julle hart ook wees. Is daar nog iets wat my vashou hier op aarde wat skeiding maak tussen my en God? Wat moet ek daarom teen doen? Wat kan ons daarom teen doen? Gesels asseblief met ons in die kommentaar hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die vierde les waar ons die voorbeelde kon sien van mense wat hulle oë nie op hierdie wêreld se rykdom gerig het nie maar vorentoe gekyk het na die ewige koninkryk die koninkryk wat nie gebou is wat hou dan nie maar die koninkryk van ons God en u Jesus het beloof u het gegaan en vir ons 'n plek voorberei en u beloof was u gegaan het Ek wil ook blik voorberei dat u weer gaan kom en ons gaan kom haal sodat ons kan weet waar u is. Here ons hou daarop vas. Ons versaak alle rykdom en eer wat hierdie wêreld vir ons kan gee. Maar Here ons aanvaar ook die seëninge waarmee u ons seën. Maar help ons dat ons dit sal gebruik tot eer van u naam, tot die uitbreiding van u boodskap, van u evangelie, van u koninkryk, en verhassing van u koms. Here asb lief raak elkeen van ons harte aan. Rig ons deur u die gees. Eers sodat ons getrouer net meesters kan wees vir u koninkryk. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie almal soos ingeskakel vir hierdie week se les en baie dankie vir elkeen wat die duis op die druk wat hierdie deel met ander skuis het ons baie keer nie, die 6 uur die oggend dit opgesit het nie. Partykeer was dit gewees as gevolg van 'n uh, 'n uh, loutshading. Ander keer was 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 gewees omdat ek baie vroeg in die oggend was uitgegaan het vir werk. So, vraan verskoning, maar ons probeer om bes om ten minste elke dag te lees, elke dag op te sit. Weer eens dankie vir julle ondersteuning, vir julle gebede. En ons bid asseblief vir die van julle wat dit moontlik is uh om ons finansiëel te ondersteun. Seën ons asseblief sodat ons hierdie uh, uh uh bediening verder kan vat. Tot volgende keer. God se rykese.